Goeiemôre. Ek lees vir ons vanoggend uit Numeri 6 vers 24. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en jou vrede gee. Vriend, familie, dit is net vanoggend my gebed. Dat ek weet, ek het nie nodig om dit te verdien nie. Die Here gaan dit vir my en vir jou doen. Vrede vir jou vandag.